Goeiemôre uit die kruisgemeente hier in Kimberley. Wat 'n voorreg om op hierdie Vrydag waarop ons die kruisiging van die Here Jesus gedenk met u te kan gesels. Daar in Numeri 20 lees ons die hartseer verhaal waar Moses met die rots moes praat en toe uiteindelik die rots geslaan het. En dan sê die Here vir hom dat hy en Aaron nie die volk in Kanaan sal kan inlei nie. En ons lees daar waar net voor Moses sterf in Deuteronomium 32 vers 52. Want reg voor jou sal jy die land sien, maar jy sal daar nie inkom in die land wat ek aan die kinders van Israel sal gee nie. Vir my is dit een van die hartseerste verhale wat ons in die Bybel lees. Hierdie man van God, Moses, wat verkeerde besluite geneem het, wat die Here teleurgestel het, en dan was sy ongehoorsaamheid 'n voorbeeld van ongehoorsaamheid aan die Here, wat die Here nie kan toelaat nie. En dan kry ons hierdie uitspraak, hierdie gevolge, dat Moses en Aaron nie die land Kanaan kan intrek nie. En net voordat Moses sterf, laat die Here hom toe om op Neboberg te klim, en dan die land Kanaan van ver af te aanskou. Hy kan daarna kyk, maar hy mag nie ingaan nie. Dit was die hartseer en negatiewe gevolge van verkeerde besluite en wat ons vandag kan opsom deur dit sonde te noem. Moses kan nie Kanaan ingaan nie. Hy kan net van 'n verte af daarna kyk. Wanneer die mens sonde doen, dan is daar so 'n breuk tussen God en mens, dat ek en jy ook eintlik nie die hemel kan binne gaan nie. En as ons na hierdie hartseer verhaal van Moses kyk en luister en dit indink, is dit eintlik my en jou verhaal. As ons moet kry wat ons verdien, dan kan ons net van 'n afstand af na die hemel kyk. Dan sou ons hier op aarde lewe en sou ons kon sug en kon smag na iets beter. Ons sou kon hoor van die hemel. Ons sou kon uitsien na hierdie nuwe Kanaan. God se land. God se plek. God se koninkryk, God se belofte land, die hemel. En dan sou ons as mense maar so half op 'n aardse hoogte kon klim. Ons sou dalk kon sê ons is in die kerk, in die Ou Testamentiese tempel of in die sinagoge, en ons sou so kon smag om by die Here te wees. En dan sou die hart seer wees. Ons kan net daarna kyk. Maar ek het vanoggend vir jou die goeie nuus van die evangelie. Ons lees in Hebreërs 10 en ek wil dit in die direkte vertaling lees. Hebreërs 10 daarvan vers 19 af. Sê broers, ons het dus vrymoedigheid deur die bloed van Jesus om in te gaan na die heiligdom. Langs 'n nuwe en lewende weg wat hy vir ons geopen het, deur die tempelgordyn heen. Dit is deur sy liggaam. En ons het 'n groot priester oor die huis van God. Laat ons daarom ingaan met 'n opregte hart, in volle geloofsekerheid, met ons harte besprinkel, vry van 'n slegte gewete, en ons liggame gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die belydenis van wat ons hoop, sonder om af te wyk, want hy wat die belofte gemaak het, is getrou. Dit is die goeie nuus van Kruisigingsvrydag, van Opstanding Sondag, van elke Sondag. Dit is die goeie nuus van elke dag in 'n verhouding met God te lewe, naby aan hom te lewe. Dit is die goeie nuus. Ek en jy hoef nie net te kyk nie. Ons hoef nie net te verlang nie. Ons kan ingaan. Jesus het deur sy bloed, deur sy liggaam aan die kruis,
het hy die voorhangsel geskeer, het hy die pad naar die hemel oopgemaak, en het ons nie vir Moses of Josia nodig nie, maar het ons die Heere Jezus. Mag dit vandag en elke dag vir jou goeie nuus wees. Kom ons bid saam. Heere Jezus, dankie dat u ons nie net met een belofte gelos het van dat ons kan kyk na die hemel nie, maar dat ons mag ingaan. Dankie dat u vir ons die prys betaal het. Dankie dat u vir ons die voorhangsel geskeer het. Dankie dat u vir ons die pad gereed gemaak het. In Jesus' naam. Amen.